Hallo. Hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit regtig met jou? Nou ek weet, binne in hierdie wêreld is nie maklik nie. Die lewe is nie maklik nie. Dit voel partykeer lekker, ja, partykeer lekker, maar meeste van die tyd voel nie lekker nie. Die lewe is so vol seerkry, so vol foute, soveel probleme en sukkel en ongelukkig voel. So baie ding wat nie lekker is nie. Dit voel of ons in donkerte lewe. Voel ons kan nie lig, ons het nie lig wat ons kan sien, o, dis wat probleme maak, los dit. Dis wat seer maak, los dit. Ons het nie daardie lig nie. Ons leef donkerte. Vol seerkry, vol probleme, vol ongelukkigheid, vol swaar. En God die Vader sê, dis sonde wat hierdie seerkry bring. Dis sonde wat hierdie swaar bring. Dis sonde wat hierdie stikkend bring, wat skuld bring, wat siekte bring, wat dood bring. Sonde bring donkerte. En ons het nodig lig. Lig wat sonde keer. Lig wat seerkry keer. Lig wat sukkel keer. Lig wat swaar keer, wat probleme keer, wat dood keer. Ons, ek en jy, het daardie lig nodig. God die Vader het vir ons jammer gekry. Hy het jou jammer gekry. En hy het besluit om lig te stuur. Hier in Johannes 1 vers 1 tot 3 lees. Nou hier sê die Here, hy het besluit om lig te stuur na hierdie donker wêreld. En hierdie lig wat hy stuur, is Jesus Christus, sy Seun. Jesus Christus, hy is die lig wat gekom het na hierdie wêreld om vir ons, vir my, vir jou lig te gee. En hierdie lig vat weg sonde. Die lig wat weg seerkry. Hierdie lig wat weg sukkel, swaar, probleme, siek, dood. Die lig. Jesus Christus, die lig. Hy het gekom om dit weg te vat. En hy wil ook al die probleme, seerkry, siek, sukkel, probleme, hy wil dit van jou wegvat. Hy wil vir jou lig gee. Oplossings gee, hulp gee en jou en al hierdie probleme van jou wegvat. Vir jou gee ware geluk. Waar gelukkig wees. Nou hierdie Jesus geboortefees herinner die Here vir my, vir jou, dat hy die lig gestuur het. Ja, Jesus is die lig, die ware lig wat sonde wegvat, wat donkerte wegvat, probleme, seer, sukkel, siek, dood wegvat. Jesus. Daarom is dit fees. Ons is bly dat Jesus gekom het. Hy die lig. En hy roep vir jou. Jy moet kies. Wil jy bly in die donkerte? Seer, probleme, sukkel, siek. Wil jy daar bly? Of wil jy onder terugkom na hom? Kies vir die lig. Kies Jesus. Hy is die lig. Hy wil jou lei na beter lewe. Hy wil jou help daardie sonde wegvat. Al jou probleme en swaar en siek, wat ook al, hy wil dit wegvat, daardie donker wegvat, vir jou lig gee, vir jou lei na 'n beter lewe. Nou kies in hierdie Jesus geboortefeestyd wat hy weer roep vir jou ook. Kom, wees bly in hierdie tyd en kies weer vir hom en vra dat hy vir jou lei in hierdie sonde, hierdie dood, sonde, sukkel, probleme, dat hy dit wegvat, vir jou lig gee en jou lei op die pad van lig. En die pad van lig is om Jesus te volg. O, wees weer bly en kies Jesus en volg hom. En wees bly oor hierdie Kersfeestyd. Jesus se geboorte en kom na hierdie wêreld. En mag hy vir jou lig gee. En al jou ongelukkigheid en probleme en sukkel wegvat. En vir jou 'n ware lewe gee. Hy is lief vir jou. Jy moet lief wees vir hom. Ja. Kom nou. Groete.